Graad 11, les 15, hoe het die identiteite. Ons is bezig met verdere voorbeelde. Hierdie was nie huiswerk som nie. Ek gaan nou net 100% seker maak, maar ek dink in die handboek staan daar 'n tweetjie wat nie daar moet wees nie. Linkerkant gelyk aan regterkant. Nou dan is daar nie vreeslik baie wat jy aan die regterkant kan doen nie, so ek dink ons begin dan nie. Linkerkant is baie keer die linkerkant, maar dis nie altyd nie. Die volgende gaan ons aan die regterkant werk. Jy moet 'n besluit maak. So ek wil graag net aan een kant werk om te sorg dat ek nie aan hierdie kant in een rigting 'n fout maak en aan die ander kant in daai selfde fout net in reverse maak nie. Maar daar's geen rede dat ek vir jou kan sê jy moenie aan al twee kante werk nie as jy dit akkuraat kan doen nie. Goed. So, eerste ding is as ek nou hierdie ding soos daai moet asseblief nie om so kyk en dink, "Ag, oh, ek kan sien wat gaan gebeur nie," want dit is nie so nie, jy kan nie. Omdat al hierdie identiteite daar is, dat dan geskuif kan word as sin op kos en dan sin kwadraat plus kos kwadraat gelyk is aan 1. Goed, so die eerste ding wat jy vir jou geleer het, is gaan skryf alles as sin en kos. So daar gaan staan kos theta en gemaal met 1 plus sin theta op kos theta en onthou maar dit kwadraat is, kwadraat kwadraat. Nou as ek dit moet gaan verder vat, hoe gaan ek dit regkry? Nou kan jy eers hier gaan KGV of jy kan die logiese ding vir my om te doen is om hom in te multiply, dit is nie saam nie. So as ek om distributiewe wet gaan maak, gaan daar staan cos theta maal 1 is cos theta. En as jy daai met mekaar gaan maal, kan jy sien dat die cos theta en die cos kwadraat theta gaan uitkanselleer sodat daar net 'n cos theta onder die lyn oorbly. Cos theta is soms op 1. Hy kanselleer, dan bly nog 'n cos theta oor en sin kwadraat daarbo. Reg? En nou is daar breuke, so jy kan KGV. So vat alles in en kos toe. As daar breuke is, gaan kyk KGV. As daar moontlikheid is vir faktorisering, al die gewone wiskunde wat jy kan doen. Goed, so as ek die KGV gaan kyk wat cos theta is, dan het hierdie een was ons op 1. Ondergemaal met kos, dan moet ek bo ook maal met kos en dit beteken daar staan kos kwadraat. Onder met niks gemaal nie, so bo bly dit net plus sin kwadraat en aha, daar sit alweer ons ou vriend 1 op cos theta. Wat gelyk is aan die regterkant en ja, daar ek dink die handboek as hy nog nie reg gemaak is nie, gaan maak hom net vir my reg. Daar moenie 'n 2, ek dink daar was 'n 2 gewees. Daar moenie 'n 2 staan nie. Goed. En dan nog een laaste voorbeeldjie. As ek gaan kyk na sin en kos. Ietsie wat ek vir jou wou gesê het en dan gaan ek onmiddellik wegvee. Daar was jare terug 3 vierkantsidentiteite, kwadraatsidentiteite, nie net die een kwadraatsidentiteit wat jy nou doen nie. Maar dit het gegaan oor tan en kot en oor kosek en sek. As jy dit ken en jy kan dit gebruik, niemand kan vir jou sê regte wiskunde mag jy nie gebruik nie. So ek wil dit net vir jou noem, want ek het vir 'n oomblik daaraan gedink tot die 1 en min tan kwadraat sien met in elk geval 1 min tan kwadraat en nie 1 plus tan kwadraat nie, so ek kan niks daarmee doen nie. Maar ek wil net vir jou sê dat as daar wiskunde is wat jy kan gebruik, mag niemand vir jou sê dit mag nie. Maar wees net versigtig, onthou wat ek vir altyd vir jou sê, maak seker dat almal jou goed kan merk. OK, so wees eerder maar versigtig. Ek wil dit net vir jou noem as jy dit dalk iewers sien. Daar is ander identiteite ook wat ons nie meer gebruik nie omdat ons alles terugvat sin en kos doen. En dit werk. Goed. Nou, juffrou sê van alles terug na sin en kos. So die linkerkant, daar's die kaag, daar's een klaar een breek. Miskien kan ons faktoriseer en sê maar hier's 'n verskil van vierkant, dat kos theta min sin, kos theta plus sin. Maar gaan dit my help? Daai kan staan. Hy skree amper vir jou, luister dan moet sin op kos word. So definitief voel ek ons moet aan die regterkant gaan werk en gaan sê goed, maar tan word dan sin op kos. En die onderste ene, kom ons skryf hom so. Die 1 min tan kwadraat word dan 1 min sin kwadraat op kos kwadraat. Dat jy kan sien, hierdie hele groot ding is gelyk aan daai groot ding, tan sin op kos, daai het so gelyk. En nou wat? Maar nou is dit al die tegnieke wat hulle in lewe geleer het. Sou jy in jou lewe ooit vier goed op mekaar geskryf het? Nee, sou nie. So jy wil hierdie onderste ding boontoe bring en jy kan dit nie doen tensy hierdie een term is nie. So as ek daai een term wil maak, kom ons hou nog steeds sin op kos en hierdie onderste ene gaan ek een term wil maak, dan gaan ek mos nou KGV. En die KGV van 1 en van kos is kos.
En dat ik ondergemaal met kos, dan moet ik boe ook maal met kos. Ondergemaal met niks nie, so daar bly min sin kwadraat theta, stem jy saam. En dan gaan ek hierdie hele ding boontoe vat. Ek gaan kyk, iemand sin. Oogits, juffrou, ok, stoute juffrou. Tan kwadraat is, daar moet ook 'n kwadraat kom, gewonder my som wanneer die lekker uitwerk nie, so die KGV is ook 'n kos kwadraat. So ondergemaal met kos kwadraat, boomaal met kos kwadraat, ondergemaal met niks, boomaal met sin kwadraat, want ek weet hy moet daar hierdie in gaan lyk, toe weet ek, daar is iewers nie iets lekker nie. Ok, goed, so nou sit ek met hierdie hengse vier ding op mekaar, wat sin theta op kos theta bo sit, maar nou, omdat dit 'n een term, een breuk is, kan ek sê, maal met die breuk se omgekeerde. Van laerskool het jy geleer, in plaas van deel deur 'n breuk, maal met die breuk se omgekeerde. So dan gaan dit word kos kwadraat bo, en kos kwadraat min sin kwadraat onder. Reg? En nou kan 'n paar goed uitkanselleer. Die kos met die kos, en dis ook dit. Maar kyk, hier is jou kripnoot. Dis wat hy moet wees. Sin moet daar bly en net een kos, maar een van hulle gaan wegval. En daar sit die ander ding. Jy's eintlik klaar, jy moet net klaar gaan skryf. So as ek kos in kos kwadraat gaan indeel, wat bly dan bo oor? Sin en een kos en onder die kos kwadraat min sin kwadraat wat ons vir 'n oomblik oorweeg het om te faktoriseer toe ons begin het. Maar moenie karring nie. Hier is 'n hengse uitdrukking. Maar die linkerkant en die regterkant is gelyk en dis al wat jy wou gehad het. Goed. Goed, nou het ek jou opsies gegee. Jy weet jou middelnaam is alternatief, so hier is nog 'n alternatief vir negatiewe hoeke. Nou punt nommer 1 wat jy geleer is, is vat sommer net min 10 en tel 360 by, met ander woorde dan gaan dit word sin van 350 en jy gaan met jou sommetjie aangaan en sê, dis dan sin van, dit gaan 10 word, maar negatief. Nou dis 100%, maar daar is reëls. Drie reëls wat jy kan gebruik om dit vinniger te kan doen, as jy dit gaan onthou. Naamlik, as jy sin van 'n negatiewe hoek het, kan jy die volgende doen en sê, 'n negatiewe hoek, hoe vind mense 'n negatiewe hoek? Op jou assestelsel, kan jy mos nou sê, met ander woorde, sin gaan nou hierdie kant toe gaan, nê? Of 'n ander alternatief om by 'n negatiewe hoek uit te kom, is as jy hom so gemeet het, weet as ons weet, soos wat revolusies gaan, wanneer mens pas en draai werk en sovoorts doen, dan gaan jy met ander woorde in 'n positiewe rigting, daai rigting toe gaan, maar in 'n negatiewe rigting, daai rigting. So in daai aspek, kom ons terug by 'n reël vir negatiewe hoeke. Dat as jy met negatiewe hoeke, hoe groot hulle ook al is, hulle eers skerp maak, dan gaan 'n negatiewe hoek altyd in die vierde kwadrant wees na jy hom skerp gemaak het. As jy nou hierdie enetjie eers gaan 180 min en alles gedoen het en dan na die negatiewe hoek gaan kyk, dan gaan 'n skerp negatiewe hoek mos nou nie daar sit nie, maar in die vierde kwadrant. So negatiewe hoeke sit eintlik in die vierde kwadrant. En wat gebeur in die vierde kwadrant? Kos is positief. So as jy negatiewe hoeke wil positief maak, hierdie alternatief, gaan 'n negatiewe hoek altyd 'n positief dan word, maar die verhouding sin kos en tan gaan dan nou negatief word. Maar nie kos nie, want kos negatiewe hoek in die vierde kwadrant is kos in elk geval positief. So die reël gaan dan as volg wees. As jy 'n negatiewe hoek het, maak hom positief. En dan sal die verhouding negatief wees, behalwe vir kos. So jy gaan nou hierdie resepie begin hoor oor en oor en oor. As jy 'n negatiewe hoek het, maak die hoek positief en dan word die verhouding negatief behalwe vir kos. As jy 'n negatiewe hoek het, maak die hoek positief, dan word die verhouding negatief behalwe vir kos. As jy 'n negatiewe hoek het, maak die hoek positief, dan word die verhouding negatief behalwe vir kos, so hy bly 'n positief wat jy nou nie daar moes geskryf of geskuif het nie. So met ander woorde, dieselfde beginsels gaan nog steeds geld. As jy nog steeds vir my wil sê, maar jy vertel net 360 by, dan staan hier sin 160, wat gaan wees 180 min, wat gaan sin 20 wees, en jy is klaar met jou sommetjie. As jy dit sou wou gedoen het, nee, daar is die antwoord.
as jy dit nou gaan doen met hierdie tegniek wat sê, maak een negatieve hoek een positieve hoek, dan word daar onmiddellik net 200 grade, maar hier staan negatief sin. Nou gaan jy nog steeds sê 180 min 20, hy gaan nog steeds poef gaan, sin 20, maar in die tweede kwadrant is sin positief, maar in elk geval was daar een negatief gewees, so die antwoord is nog steeds negatief sin. Wat het nou gegaan? 180 sin 20, ons het nooit gekyk dat ons in die derde kwadrant was wat een negatief was met daar een en een, want dit moet ons op diezelfde antwoord uitkom. So kom ons kyk gauw weer na hom. As ek sê plus met 360, dan word dit sin van 160. Dan sê jy 180 min, dan word hy net sin 20, maar in die tweede kwadrant, wat is 160, nee, ja, maar in die tweede kwadrant is sin dan positief. Maar dit is nie tweede kwadrant nie. Ja, daar is tweede kwadrant. As ek hierna gaan kyk en ek sê goed, maar jy is nou bezig met een negatief, ek het om die tweede keer verkeerd gedoen. As daar een negatieve hoek is, dan word hy een positief, en die verhouding word negatief. Dan gaan ek daar minus daar staan, maar hier so staan nou 180 min 20, maar dan nou net word sin 20, as hy gaan poef, maar in die vierde kwadrant, skies vir my, derde kwadrant, is hy een negatief. Dis 200, wat 180 plus 20 is, wat derde kwadrant is, waar die sin negatief is. En een min maal een min is een plus sin 20, wat jy kan sien is die selfde antwoord. So alternatieve is een goeie ding, en hier is eindelijk een korter methode, maar as jy nog steeds wil bly by tel 360 by, daar is geen probleem daarmee nie. Hier, by hierdie sommetjie ook, selfde ding, ek het vir jou geleer tel net 360 by, dan word dit 180 plus theta. No problem. Of, as jy dit wou gedoen het, kon jy gesê het, maar dan kom ons maak die negatieve hoek een positieve hoek, dan word die verhouding een negatieve verhouding, en dan daar poef gegaan, wat positief was, maar hy is nog steeds gemaakt met een negatief, so dis minus, sit nou hier en uit vir my baie langer, as daar wat ons net 360 bygetel het. So jy het opties. Maar vir een feit gaan hierdie dan veel bietjie makkeliker wees, want dan hoef jy nie met die 270 te werk, soos het ons in die vorige somme gesien het, jy kan doen nie. En jy mag. Alternatief is jou middelnaam. So as het 360, ach, theta min 360 is, kan jy hom nou gaan recht skryf, negatieve hoek, maar ek wil nog steeds vir jou sê, ek dink dit is een beter optie om net te sê, tel 360 by. Maar as jy wou sê 360 min, omdat jy sê die negatieve hoek moet een positieve hoek word, en die verhouding negatief word, dan gaan hy nog steeds poef, vierde kwadrant negatief, en een negatief daar, en jou antwoord is plus, dan. Terwyl, as jy net gesê het plus met 360, het daar net gestaan dan theta, soos wat daar nou staan, dan is dit definitief nog steeds een beter optie om net te gesê plus 360. Maar nou die eindelijke doel, hoekom ek het wel vir jou ook gewys het, is, hier het ons nou gesê tel 360 by, dan kom jy by 270 uit. As jy nou kan onthou, maar hoeke word positief. Sien jy dat die negatieve plus en die plus een min geword het? So die hoek het een negatief geword. Hoek maak jy positief. Dan gaan die verhouding mos nou negatief word, behalwe vir kos. Jy moet het vir jouself hier skryf. So die negatieve hoek word een positieve hoek, maar die verhouding word negatief, behalwe vir kos. Negatieve hoek word een positieve hoek, die verhouding word negatief, behalwe vir kos, het jy nou 6 keer gehoor. So die negatieve hoek word een positieve hoek, en dan word die verhouding negatief, behalwe vir kos. En dan sê jy gewone poef-paf-som. Poef, paf, eerste koop, drank. En hier sien jy nou is een beter optie dalk om die negatieve hoeken te kan gebruik, as wat het was om te gebruik gemaakt het van 270 plus. Maar nou het jy die opties. Selfde met sin, as ek dan nou sê, maar dis een negatieve hoek, ek moes eindelijk gesê 90 min om die rechte magic words te hê vir poefpaf, dan het die negatieve hoek een positieve hoek geword, en dan word die verhouding negatief, reg, negatieve hoek word een positieve hoek, en die verhouding word negatief, en nou eers, nou, daar staan die minus, gaan ek poefpaf, poef, paf, maar hy bly nog steeds
minus. Precies wat ons nou ook gesien het met die 72 min. So mense, jy het nou die keuse. Jy kan nog heel tyd steeds sê, tel die 360 by, dan kom jy by 72 min en plus, waarvoor jy nou die reels ken. Maar any which way kan confusing wees as jy nie jou reels 100% ken nie. En dan hier is jou huiswerk, mense. Ek gee nog steeds vir jou 'n paar van daai herleidings. En ons begin nog steeds nog net begin met die identiteite. En as ons weer 'n keer na identiteite kyk, ek kan nie vir jou sê hoe belangrik is hierdie goed vir jou drie punte nie. So jy moet oefen en oefen en oefen sterk.